Jy ook al moeg om vir jouself te hoor sê eendag, want ek was gatvol vir daai woorde. Ja, wel eendag sal ek meer inkomste hê. Eendag sal ek tyd hê. Eendag sal ek iets nuuts bou. Eendag, eendag, eendag. En die probleem is tyd. Want nou is ek al 48, as ek terugkyk, dink myself, "Jesus, ek kon daai tyd dit gedoen het. Ja, ek het dit nie gedoen nie. Ek het daai geleentheid gemis. Shit, ek moes op daai bandwagon gespring het. Daar was 'n geleentheid." En die geleentheid het vir ou verbygegaan en as jy nou dit spyt kom altyd te laat. Maar moenie laat eendag jou terughou nie. Sê vandag, jy soos ek het net laas jaar gesê vandag is die dag. Want ek was gatvol vir duur kostes, gatvol vir waartoe die lewe gaan en dit het gelei dat ek groot groot spronge in my lewe gemaak het. Ek het sommer 'n 21 jaar lange besigheid verkoop. Was net dik tot hier toe gesê. Net so klaar, trek die lyn. Dis my temperament. Ek te veel in my Peter en dan raak ek nikkerig en ek het 'n slegte humeur. So ek skuif goed vinnig uit my pad uit wat nie vir my werk nie. En ek doen goed wat werk. En ek het nou iets gesoek wat vir my addisionele inkomste kan bring terwyl ek my daaglikse werke doen. Ek hoef nie my besigheid te stop of minder aandag aan te gee nie, want ek het iets gekry wat min tyd vat. En dis wat ek van dit hou. Dit is min kostes wat jy hier in het. Jy het min insetkostes en jy het moerse return. Dit like ek. Want ek het moerse min tyd ingesit, moerse min geld ingesit en al wat ek uitkry is dividende, want ek word in dollar betaal. Nou sit vir my eendag in die comments as jy meer wil weet, dat ek vir jou inligting stuur. En 'n lekker dag hê. Bye bye.